Goedemiddag vrienden. 21 oktober, mijn naam is Pieter van der Merwe. En wat een voorrecht is het om weer met u te kan gesels. Ik zit weer in die bovenvertrek. Als je dalk nou geluide hoor of een wind, die wind waai een bykie buitenkant, ons is na bij die dak, so dit is nou duideliker as wat het anders in sou wees. Ek hoop nie dit steer nie. Die onderwerp van ons gesels is bly. Die Here se wederkomst, dit bly die tye waarin ons lewe, dit ons raak sien. Ek wil net iets hier byvoeg, dalk wat ek miskien nog nie duidelik genoeg gesê het is nie. Ek is nie behep met die wederkomst of met die eindtye nie. My hart is net baie seer, omdat mense nie sien wat gebeur in hierdie wêreld, waarom het gebeur nie, en wat ons kan koppel aan wêreld gebeure, sodat ons die tye reg kan begryp en verstaan nie. Dit is my passie en dit is wat die Here op my hart ook gelê het, wat ons met mekaar kan deel. Kom ons bid net saam. Here, ons prys U sommer net weer vir wie U is. Ons prys U Here dat hierdie dag U dag is. Ons prys U Here dat U op die troon is, dat hierdie woord die waarheid is. En ek vra net vandag Here dat wat uit my mond uitkom, regtig die waarheid sal wees, en dat die Gees vir my lei hierin, ook dat mense verstaan wat hulle hoor, en ja, dat in alles U naam verheerlik word. Dit is ons begeerte, dit is my begeerte, Here, en ek spreek het uit voor U naam. Amen. Ek het die gedagte op my hart, dat ons vandag bietjie praat oor spesifiek die rol van die stad Jerusalem in hierdie dae wat ons lewe. Jerusalem is 'n baie ou stad, dit is duisende jare oud. En van sy begin af het die Here 'n baie besonderse roeping oor hierdie stad gelê, waaroor ek nou bietjie meer gaan praat. Ek wil sommer begin met 3 versies in 2 Kronieke wat vir ons iets sê van God se hart vir hierdie plek. 2 Kronieke 6 vers 9. God praat hier met Dawid. Hy sê, jy sal nie die tempel bou nie, jou seun sal die tempel vir my naam bou. Vir my naam. Dis nie 'n tempel wat in die eerste plek vir die Jode gebou is of vir die volk Israel nie, dis vir sy naam. Dit dra sy naam. 2 Kronieke 12 vers 13, bietjie laer af in die versie. Rehabeam met 17 jaar in Jerusalem regeer, die stad wat deur die Here onder al die stamme gekies is om sy naam te vestig. Die naam van God Almagtig is geskryf oor daai stad. Dis sy stad. 2 Kronieke 33 vers 7, ook laer af in die versie. In hierdie huis en in Jerusalem, wat ek onder al die Israeliese stamme uitgekies het, vestig ek my naam vir altyd. Hier is 'n ewigheidswaarde aan hierdie dinge, ewigheidswaarheid. As God praat van ewigheid, dan is dit ewigheid. En ons kan vergeestelik soos ons wil, wat hier staan is uit die hart en uit die mond van God. Jerusalem het 'n ongelooflike geskiedenis. Ons het oor die jare word hy baie name genoem. Ek het hier 'n paar neergeskryf. Salem, wat sy aanvanklike naam was, ons sal nou 'n bietjie meer oor Salem praat. Moria, waar Abraham vir Isaac geoffer het, of moes offer, Moria, op die berg Moria, dis waar die tempel gebou was, dis in die middel van die huidige ou stad. Jebus, Sion, stad van Dawid, Ariel, ensovoorts, ensovoorts. Nou van die begin af was die name wat God gebruik vir hierdie stad, of selfs wat die mense gebruik, is asof daar 'n profetiese kennis in lê, 'n profetiese heenwys na iets. Kom ons kyk daarna. Die eerste keer wat ons in die woord lees van hierdie stad is waar in Genesis 14, waar Abraham by Melchisedek kom, wat in die woord beskrywe word as die priester van die Allerhoogste. Hy word ook beskryf as die leier van, of die regerder van hierdie stad Salem. Salem wat later Jerusalem geword het. Nou, Melchisedek, hoekom is Abraham nou toe? Abraham het sopas nou teruggekom van 'n oorlog wat hy met sy eie personeel geveg het teen Kedorlaomer, wat Lot aangeval het, hom gevange geneem het, sy goeders gevat het, en Abraham het dit gaan met hom gaan ontset. Hy het hom teruggebring en ook sy goed. Nou kom Abraham by hierdie priester van God
in Salem. En hij doet twee goed, wat voor mijzelf, ik denk, een geweldige profetische waarde het. In die eerste plek gee je 1/10 van zijn besittings aan hierdie koning of aan hierdie priester. En in de tweede plek geniet hulle brood en wijn saam. Nou is dit niet hierin wijs dat hierdie koning of hierdie priester Melchisedek een type van die Here Jezus is nie, dan denk ik, kijk ons een paar goed mis. Die naam Melchisedek betekent letterlijk, my koning is gerechtigheid. My koning is gerechtigheid. En dit is die, as het weer eens een type is van die Here Jezus, dan denk ik nou dadelijk aan Jezus als die een wat die woord sê, voor wie elke knie sal buig en elke tong bely dat hij die Here is. Hij is ons gerechtigheid, is het niet zo? Abraham kom in Genesis 22 weer bij Moria, die berg Moria, soos wat ik gesê, dit is die huidige tempelberg, om een opdracht van God die Vader sy seun Isaac te offer. Nou lees ons daar hoe een engel omkeer en sê, jy gaan nie hierdie seun offer nie, jy was gehoorzaam, hy die mes al aan die nek gehad, maar jy gaan het nie doen nie, ek gaan voorsien en toe voorsien God een ram. Nou die ram wys hierin, denk ek, na twee goed, die lam van God, en tweedens ook naar die versoen ram, wat vir die sondes van die volk geslag moes word. Vrou Lief het vir my een baie groot waarheid gesê, wat ek nooit so ingesien het, dat nadat Abraham hierdie daad in gehoorzaamheid gedoen het, en God die offerlam, of die offerram, voorsien het, het Abraham eindelijk verander in sy gesindheid. Toe word hy nie gesindheid nie, maar in sy wese, een verandering in sy verhouding met hierdie lewende Here. Toe word hy die Abraham wat intree vir Sodom en Gomorra en wat in baie opsigte oorwinningslewe lei, so ons het nou vandag in christelike termen gespreek het. Die Here voorsien, hierdie woorde van Abraham, nadat hy die ervaring daar gehad het met Isaac en met die ram, toe het hy gesê, hierdie plek sal genoem word die Here voorsien. Nou verstaan ek is nie Hebreeuwse kenner nie, maar dat in die oorspronkelijke taal dit eindelijk in die toekomstige tyd bedoel word, wat kan sê, so sal die Here voorsien, so sal hy voor en toe voorsien. En wat as het so is, wat een geweldige profetiese kracht lê daarin, dat die Here ook voor en toe sy seun Jesus Christus as offerlam, dat God hom sal gee as offerlam vir my en vir jou sondes en vir die wereld, dat die wereld kan lewe. In 1 Kronieke 11 oorwin Dawid die Jebusiete, wat op daai stadium Salem beheer het, en hy neem die stad in besit, en hy vestig sy paleis, sy koningskap vanuit hierdie Jerusalem. Nou dan, ek gaan nou nie verder as dit nie, ek wil graag by die Nieuwe Testament kom, waar die Here Jesus dan nou, en ek gaan een stukkie lees in Lukas 19. In Lukas 19, waar die Here Jesus met sy disciples stap na hierdie stad toe, en hoor die hart van Jezus, oor wat hier gebeur. Nou moet onthou, Jezus is self ook God. So as daar een ou is wat verstaan het, wat sy vader bedoel het, met sy bedoeling van hierdie stad, wat sy naam oorgeskrywe was, nee, dan is dit, sal het Jezus wees. Nou, vers 41 van Lukas 19 sê, toe hy nader kom en die stad voor hom sien, het Jezus oor die stad begin huil. Hy het verder gesê, as jy op hierdie oomblik maar net wou insien wat dinge vir jou vrede bring. Maar nou is het weggesteek vir jou oë. Die hart van God, die hart van Jesus, en hy huil. Hy huil nie oor hy gekruisig gaan word, hy weet hy gaan gekruisig word. Hy huil, omdat hierdie stad waar oor sy vader sy naam geskrywe is, nie sy roeping vervul, en dit bring die vrugbedrang wat God bedoel het nie. Inteendeel, dis een stad van hartseer en een stad van geweldige leiding wat deur al die eeuwe gewees het. Ek gaan gauw na Sagaria 12 vers 3 toe, waar die profeet Sagaria die volgende sê, hy sê op daardie dag, en nou kom ons meer terug na ons daad toe,
Op daardie dag zal ik Jeruzalem een zwaar klip maken, een last voor al die naties. Niet één van die naties wat probeert om die klip op te tellen, zal ongedeerd daarvan afkomen. Niet één van die naties. Ons sien het voor ons oor. Jeruzalem is die focus van, ek wil amper sê, al die nasies van die wereld. As ons kyk na die VN en die resoluties en die goed wat teen Israel aanvaar word, onophoudelik, oor jare, die miskenning van die Jode en hulle rechte op daai stad, die feit dat hulle beskryf het, dat hulle besit neem van Jeruzalem beskrywe word as besette, hulle bewoon besette gebiede. Dit neem nie in acht dat die land in Jeruzalem eintlik maar leeg gelê het vir baie eeuwe, en die sedert 70 na Christus tot die Jode weer begin terugkeer het, vroeg in die vorige eeuw, het daar eintlik niks aangegaan nie. Dit was een verlate plek. Nie een van die nasies wat probeer om hierdie klip op te tel, sal ongedeerd daarvan afkom. En nou sien ons in die VN, ek wil nou graag een paar syfers doen. In 2017 was al die resoluties wat die VN teen Israel gemaakt het, was daar altesaam 21. Net 6 resoluties was teen die rest van die wereld. Of die rest van die wereld geïmpliseer. Nou, wie is die rest van die wereld? Die rest van die wereld sluit lande in so Syrië, waar al duisende mense vermoor en doodgemaak is en doodgeskiet is en keel afgesny is. Verskillende groeperinge, Christene, moslims. In Syrië was in 2017 nie een resolutie nie. Dit sluit lande in soos die Congo, waar warlords maak wat hulle wil, duisende mense sterwe. Dit sluit lande in soos Sudan, waar 30,000 mense reeds gesterf het van honger en siektes en oorloot in mekaar. Maar jy sien nie die resoluties nie. Oor jare, afgelopen paar jaar, is daar blijkbaar net soveel resoluties, min of meer, teen Israel gemik, as teen die hele rest van die wereld tesame. Die verhouding is net nie reg nie. Hoeveel mense sterf regtig van die Palestijne in die oomblik as iemand daar seer kry, is dit 'n verskriklike story, dwars deur die pers, ras dwars oor die wereld, en daar word weer resoluties aanvaar. Maar hierdie ander goed word misgekyk. Ja, in 2017, 21 teen Israel en 6 teen die rest van die wereld. Dis 'n totale sataniese aanslag. En hoekom? Die duivel lees ook hierdie goed en hy ken, hy weet, die Here Jesus kom terug, hy weet, hy kom terug na hierdie land toe, hy weet, daar is voorspel, dat die volkere gaan, dat die Jode, al die volke in die tale sal terugkom na hierdie land toe, hy sien dit gebeur, so hy raak bang, en hy weet, as die Here Jesus kom, dan tree hy in, as oorwinnaar, en gaan hy, om hy wat die duivel is toesluit, vir 1000 jaar, en sê, kort rukkie weer ontzet word, en dan gaan hy, finaal in die poel van vuur gegooi word. Hy weet het. En hy wil het probeer uitstel. En hy wil het probeer keer. En hy gebruik die wereldlichaam, die wereldmening. Hy gebruik die VN. En daarom is daar totale argwaan van die wereld. Dwars oor die wereld, teen Israel. En het sluit ons land in. Wat gaan ons nou vorentoe van Jeruzalem kan verwag? Ek dink een van die belangrikste goed wat in die onmiddellike toekoms, behalwe dalk 'n oorlog, ek weet nie wat eerste kom nie, ek is nie 'n profeet nie, dink ek waar ons nou moet kyk is die tempel. Die tempel word deur al die eeuwe beskrywe, as dat, wel, Daniel 9 geskryf het al, dat in die eindtye sal die antichrist om in die tempel in Jeruzalem vestig, in die tweede deel, die tweede 3,5 jaar van sy 7 jaar heers, en hy sal voorgee dat hy God is. Nou om dit te doen, moet die Israelies om aanvaar as Messias, maar ek geloof dis die tyd wat hulle dan ontnigter gaan word, want dan ontnigter gaan word en besef, maar hy is nie die Messias nie, en dan verdruk gaan word soos daar verdrukking was, soos nog nooit ooit in die wereld weer was nie. Hierdie tempel story is een baie interessante story. Ek sê weer, ek is nie een profeet nie, maar ek het een vermoede dat met die vredesplan wat en ander mense vermoed het ook, die vredesplan wat Trump se skoonsie nou aan die gang het met die Palestijne, tussen die Palestijne en Israel, dat dit deel
van die ooreenkomst gaan wees, dat die tempel weer gebouw mag word. Maar die tyd sal leer, ek gaan nie my daar op my kop sit nie. Die Here is in beheer, ek weet net die tempel gaan gebouw word, een of ander tyd. Dis 'n kreet vanuit die Joodse nasie, dat die tempel gebouw moet word. Hulle is nou al 2000 jaar sonder 'n tempel. En hulle sien met alles wat hulle het uit daarna. Ek meen, daar is wel, jy kan gaan oplees daar oor, die tempelware word reeds, is alles vervaardig, dat word uitgestel vir die publiek om te sien, priesters, leviete word geïdentificeer, hulle word opgeleid in die gebruike van die tempel, daar is reeds Sanhedrin, sover ek kan onthou, aangestel, jy kan hierdie goed gaan lees op internet. Dan die tweede ding wat ons ook nou moet onthou rondom Jerusalem, dit is die plek waar die Here Jesus gaan kom by sy wederkoms. Ek gaan nou na Zacharia vanaf Zacharia 12, gaan ons na Zacharia 14 toe. Op daardie dag, aan die einde, sal sy voete op jou lyfberg staan, aan die ooste kant van Jerusalem. Die Here Jesus het vir sy disciples gesê, toe hy opgevaar het na die hemel toe, net soos julle my sien opvaar, soos ek terugkom. Selfe plek. Op daardie dag sal sy voete op die olyfberg staan. Die olyfberg sal middeldeur skeer en so sal 'n vallei wat van oos na wes loop gevorm word. Want die een helfte van die berg sal noord skuif en die andere helfte van die berg sal suid skuif. Julle sal deur hierdie vallei vlug want dit sal tot by Asal strek. Ja, julle sal vlug soos vir die aardbewing, soos julle vir die aardbewing gevlug het in die tyd van koning Uzzia van Juda. Dan sal die Here my God kom en al die heilige saam met hom. Ons lees ook van hierdie terugkoms van die Here in Matteus 24, ons lees dit in Lukas 21. Jy kan dit gaan lees, dit sal gepaard gaan met geweldige natuurkragte en aardbewings en sulke goeders. Op daardie dag vers 8 sal daar lewend geen water uit Jerusalem vloei. Een deel in die rigting van die Dooie See, die ander deel in die rigting van die Middellandse See en het sal somer en winter so wees. Die Here sal koning wees oor die hele aarde. Op daardie dag sal daar een Here wees en net sy naam sal aanbid word. Sy naam. Die naam wat geskryf is oor daai stad. So wanneer die Here Jesus kom, dan kom die herstel. En dan gebeur met Jerusalem wat hy in al die eeuwe begeer het, wat God die Vader al die eeuwe begeer het, waar hy hom in gehoorsaamheid aanbid, waar hy geëer word vir wie hy is. Dan lees ons ook dat die nasies hulle offers bring. Ek gaan dit lees hier self, Zacharia 14 vers 16. Uiteindelik sal die vyande van Jerusalem wat die plaag oorleef het, elke jaar optrek na Jerusalem, om die koning, die Here, die Almagtige te aanbid, en om die Huttefees te vier. Enige nasie, iewers in die wêreld, wat weier om na Jerusalem te kom, en die koning, die Here, die Almagtige te aanbid, sal nie reën kry nie. Ek kon nooit verstaan die woorde wat die Here Jesus gesê het, of wat die woord sê, dat hy sal met uistervuis regeer nie. Ek kon dit nooit verstaan nie, totdat ek hierdie ding snap. As die Here toetree op die Olyfberg en hy kom vestig sy aardse koninkryk waaroor gaan heers vanuit Jerusalem. Nou baie mense sien dit geestelik. Dan sal elke knie voor hom buig en dan sal die aarde hom dien. Maar die aarde is so besoedel deur millennia van wees in die koninkryk van die vyand, van die Satan. Ons denke, ons alles is besoedel as gevolg van leeftye, millennia in beheer van die vyand. Want die aarde is, dit behoort aan die vyand. Hy heers hier, hy is die koning. God se koninkryk is op hierdie aarde, maar dit is in sy kinders. Die aarde, ja, Psalm 24 sê, behoort aan die Here, maar ook toe die Here Jesus op die tempelberg was en versoek was, toe die vyand vir hom al die koninkryke gewys en vir hom gesê, maar hulle behoort aan my, en Jesus het hom teë gepraat, hulle behoort aan die vyand. Maar hulle buig voor hom, hulle gaan buig voor hom elke knie, en elke stem sal bely dat hy die Here is. Ja, so as hy vanuit Jerusalem regeer, sal hy met 'n ysterhand regeer, om Egypte uit die mense uit te kry. En dan lees ons ook daar dat almal sal nie altyd gehoorsaam wees nie, bety sal nie wil Huttefees toe kom nie, bety sal nie offers bring nie, en dan straf hy hulle met droogte. Dit is nie die hemel nie. Dit is nie die hemel nie. Dit is nog nie die hemel nie. Dit is die duisendjarige vrederyk waarvan Openbaring 20 ook praat.
Ek gaan in die toekomst meer hieroor praat, ek kan het nie sien hoe mens dit kan vergeestelik. Daar is soveel verwysings na hierdie periode in die Ou Testament. Ek weet baie mense kritici sê, maar dit is net Openbaring 20 wat daar oor gepraat word. Dit is nie net Openbaring 20 nie. Dit word males honderdtal in die Ou Testament, hierdie tydperk van seën op die aarde. En hoe weet ons is op die aarde? Omdat daar gesê word, allemaal gaan nie luister nie, daar gaan mense wees wat ongehoorsaam wees, daar gaan volke wees wat nie wil meedoen nie, en dan straf God hulle. Hy gaan met die ysterhand regeer. En hy gaan dit doen, saam met die gelowiges wat saam met hom kom, wanneer hy op die olyfberg land. Wat daar gebeur dan, is dat die naam wat oor daai stad geskryf is, dat die mense dan sal sien, wat is die implikaties, wanneer hierdie naam van God oor die stad geskryf is, en die seën ook daarvan sal ontvang. Psalm 122 vers 6 het hierdie baie bekende woorde bid vir die vrede van Jerusalem. Nou hierdie woorde word deur die ou nie, vandag nog deur die Jode, in hulle sabbate, in hulle feeste word het oor en oor gebid. Dit is soos 'n kreet uit die hart van mense wat vrede soek en het nie ken nie. Bid vir die vrede van Jerusalem. Ek wil u regtig as kinders van die Here oproep om saam met die Jode dit te bid. Want die vrede, wie is die vrede? Die vrede waarvoor gebid word, dink ek in die oë van die Jode of van die Israeliete, is 'n aardse vrede dat mense hulle kan aanvaar en al die goed. Ons weet, maar dis ook dieselfde woord wat vir ons beskryf hoe Jerusalem nie sal vrede hê nie. Dat die nog verskriklike dinge wag op hierdie stad. Die vrede lê in Jesus Christus. Hy is ons vrede. Hy is Jerusalemse vrede. Hy is die een wat vir hulle gaan kom wys. Hoe lyk dit as sy naam oor 'n stad geskrywe is en die wêreld gehoorsaam hom? Ek sien uit daarna en ek vertrou u sien saam met my uit daarna. Dit is 'n ongelooflike tyd wat wag. Ek vertrou dat u ook deur hierdie insetsel, deur hierdie ou geselsie meer verstaan. Ek het dit nou baie oppervlakkig hanteer. U kan gaan oplees daaroor. Hier is soveel ryk beelde in ons kyk na Jerusalem. Ook met betrekking tot die tye wat kom en die tye waarin ons is. Jerusalem is nie op 'n goeie plek nie. Maar hy is op die punt daarvan dat die Messias gaan terugkom, maar hy moet eers deur die pyne van geboorte gaan, sê die woord. Here, ek bid dat u hierdie geselsie seën. Ek bid Here Jesus dat elkeen van ons wat luister, regtig 'n nuwe kyk gee na wie u is en wat u doen. Ek bid Here Jesus dat daar 'n besonderse verstaan kom en 'n begrip vir wat hier aan die gang is. Here, maak die woord oop. Daar is soveel mense wat dit nog nie reg verstaan nie, of met brille daarteer kyk wat soveel van die lewe van die woord wegvat. Ek vra, Here, dat hierdie ding nie oneenigheid of verskille in die weg veroorsaak nie, maar dat ons waarlik as kinders van die Here mekaar verstaan, na die woord toe gaan en die gees toelaat om die waarheid in ons lewens te plant. Amen. Mag die Here u seën.